en van jaar se finaliste is Dorothy Silje, bekende beeldhouwer met internationale reputatie. Liana Juste, hoof van een industriële chemische huis. En dan Dr. Siskala, microbioloog, wie sy navorsing ver buiten die grense van Suid-Afrika belangstelling wil. Sy weet ons gaan laag wees, is die ouwe bisse. Sê jy wat plekke? My voete hou nie by die man. Waar sê ons? Ek is Liana se ma. Waar sê? Ons sê is gereserd. Kom sê ek een wat? Ek is Liana Juste se ma. En dis Sarie van Lang-Hans. Ons slaap oor haar voete. Sorry, pardon ons. Moet nie dat ons die show opbou nie. Ek hoop nie die speech jylle moore nie. Die winner van jaar is dan Dr. Siska Lategan. Die beoordelaars het haar aangeprys vir die enorme bydra wat sy gelever het en opgevang. Liana het nie saf groot geword soos jylle met mink en meneer nie. Ek het nou simpel gewerk om haar dier die college te kry. En kyk waar staan sy, a self-made woman. Sy kan jylle allemaal uitkoop vandag, die lot van jylle. En die kies is a ou simpel statue. Never mind my kind. Jy moet nie jou laat afsitteer hierdie hoitie-toitie spilliekie. Jy moes gewen het. Maar moet jy sê, ek sal nooit die stetje op my mantelpie sit. Ek was nog nooit in my hele leven so skam. Hoor jy nie? Hey, Stienie, Prins Charles. Kijk jou surprise. Hulle Stienie. Stienie, het jy skars uitgeleid? Dis die Afrika. Die nieuwe Suid-Afrikaan op. Gaan praat met haar, sy voete op sy verloor. Beter laat ons nooit. Ek is blij, jy was nie vandag. Dit is een van die ergste dag met jylle neem. Kom, wat gebeur? Kry my nie te ver. Alle groene nie eers nie. Liana? Liana?